is een mond vol, klomp goed wat dinge wat gebeur, en ek wil jou, soos wat God reeds jou herinner het, ons manne aand, hierdie vrydag aand, gaan een incredible tyd wees. Ek het die voorreg gehad om al François Rautenbach se story te hoor, glo my, dit gaan jou bless. Amazing story van dit wat die Here gedoen het in sy lewe. So nooi sommer 'n paar vriende saam, paar manne saam, vrouens, julle te af naweek weer 'n keer. Twee na, lang naweke in 'n ry. Wie jou man net bietjie kan wegstuur en sê, gaan word vol, gaan word vervul, sodat jy gebless kan wees. So moenie dit mis nie, dit gaan 'n incredible geleentheid wees. En dan het julle nou gesien, Graceful Life is 'n kursus wat aangebied word, wat gaan oor restaurasie. En almal van ons verstaan die storms van die lewe op hierdie stadium. Almal van ons gaan deur krisistye. Graceful Life is 'n amazing restaurasie kursus. So maak seker dat indien jy dit nodig het, of weet van iemand wat het nodig het, dat jy inskryf vir dit. En laastens, François was aan die einde van die video, het hy gepraat oor Fusion. Fusion, en François is net, hy is net een unieke individu, vol energie, en jy beleef sommer, as hy praat, dan denk jy, okay, kom ons doen het maar net. Jy weet nog nie wat het is, maar kom ons doen het. Nou, Fusion is ons tienerbediening, so as jy in die hoërskool is, graad 8 tot 12, is die 9 oktober se informatie net vir jou. Alright, dit was 'n mond vol, ons is in ons reeks, follow. En ons maak vandag klaar met ons reeks wat ons gesels het oor lewegewende gewoontes wat elkeen van ons moet aanleer binne in ons lewe. En as jy enige iets van dit gemis het, gaan luister dit aanlyn, maak seker dat jy ingelig is rondom dit waarmee die Here besig is heidaglik in ons gemeente en wat die Here ons roep om in plek te sit in ons lewens rondom disipelskap. En vanoggend sluit ons af met eintlik so gepaste tema vir erfenis naweek waar ons gesels oor die gewoonte om meer soos Jesus te wees. Meer soos Jesus. En dit is iets wat ek en jy constant moet van bewus wees in ons lewens. Dit is iets wat ek en jy constant eintlik mekaar op moet challenge en sê, dit is iets wat jy moet in jou lewe inbou. Wat gaan aan hier? Wat moet jy verander daar? Wat het ek nodig om in plek te sit, sodat ek meer soos Jesus word? Minder van Lenrou, minder van myself, minder van my eie gedagtes en my eie voorkeure, minder van die manier hoe ek dink oor goed, meer soos Jesus. En die incredible en die wonderlike ding is dat God ons gemaak het reg aan die begin. Ons ken hierdie skrifgedeelte eintlik baie goed. God maak ons in sy beeld en in sy gelykenis. Van die begin af sê God, ons is gemaak as mens om hom te weerspieël. En nie net om hom te weerspieël nie, om hom te verteenwoordig hier op aarde. God maak en vorm ons in sy beeld en gelykenis. Nou hoor wat sê Romeine 8 vers 29 binne in daai konteks. Hy sê, die wat hy lank tevore gekies het, het hy ook bestem om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat sy seun baie broers kan hê van wie hy die eerste is. Hoor hoe sê die Passion Translation dit? Ek doen dit nou net vir my vrou. Sy sê partykeer gebruik ek Afrikaanse skrifgedeeltes en ons woorde daar binne wat sy glad nie verstaan nie. Dan denk ek, maar was jy ooit, het jy geluister na jou Afrikaanse juffrou? So doen hy dit. Maar net vir my vrou hierdie een. Die Passion Translation sê die volgende, for he knew all about us before we were born, and he destined us from the beginning to share the likeness of his son. This means the son is the oldest among a vast family of brothers and sisters who will become just like him. Oh, nie net beeld en gelykenis nie. Hoor hierdie verwysing wat hy gee, hoor hierdie transisie wat hy losmaak. Hy sê beeld en gelykenis van die begin af. God het ons gemaak in sy beeld en gelykenis predestined om sekere goeders te doen en sekere goed te vervul. Maar nou sê hy, binne in hierdie gelykvormigheid waarin ek en jy reeds gemaak is en reeds geskape is, is daar 'n groeiproses. Is daar 'n deel wat ek begin ontwikkel waar ek sê, nie net beeld en gelykenis nie, ek word soos hy. Hoor wat sê Efesiërs 4 vers 15, hy sê nee, ons sal in die liefde by die waarheid bly en so in alle opsigte groei na Christus toe. Die Engels sê grow up to Christ. Met ander woorde, hy sê, hier is een groeiproces wat plaasvind, waarvan ek en jy intens van bewus moet wees. Die feit dat jy in Godse beeld en gelykenis gemaak is, verander nooit nie.
Nooit nie. Maak nie saak waar jy jouself bevind nie, maak nie saak hoeveel keer jy droog gemaak het nie. Maak nie saak hoeveel keer jy gestruikel en geval het nie. Die feit dat jy in Christus se beeld en gelykenis gemaak is, verander nooit nie. Al wat verander is daai gelyk is daai daai soos hy. Dit word partykeer word dit vir ons 'n struikelblok en partykeer voel dit vir ons, maar hoe kom ek daarby uit? Hoe kom ek by daai plek uit? Nou hier's vir my die beste ding om dit te beskryf. As daai skrifgedeelte in Efesiërs sê groei na Christus toe. Toe ek gebore is, het ek 'n pa en 'n ma gehad. Ek het klaar hulle DNA gehad. Ek het klaar 'n stuk gelykvormigheid, nee, is die oomblik as jy gebore word, dan hoor ek ook hoe mense praat, dan sê hulle, "Hi, het jou pa se oë, kyk net daar, ag, mooi." En soos wat jy groter word, nee, het jou pa se loop, het jou pa se sit, jy praat soos jy doen, ons verstaan daai proses. Maar ek was nie net gebore in hulle huis en het net hulle goed aangeleer nie. Ek het begin soos hulle word. Ek het na hulle toe gegroei, die oomblik toe ek hulle waardes begin toepas in my lewe. Die oomblik toe ek agterkom, ek het nie net twee individue wat my in die lewe gebring het nie. Ek het mense wie ek kan navolg, kan word soos, en die oomblik toe ek die keuse maak as 'n seun in hulle huis om te doen soos wat hulle dinge doen, om te luister en toe te pas die waardes en beginsels dat ek as 'n 16-jarige laaitie by 'n partytjie kan opdaag en almal besig is om lekker dronk te raak en ek net kan sê, nee dankie, dis nie wie ek is nie. Toe ek het begin toepas en deel raak, toe word ek soos hulle. Ek was nie meer net van hulle nie, ek was soos hulle. En dis wat Jesus sê, dis wat die woord sê, as ons groei na Christus toe, ons is nie net van God nie, want ons allemaal is van God. As jy, maak jy weer eens, maak jy ook in die diepste duister gat wat jy jouself in kan vind nie, jy is in Godse beeld en gelykenis gemaakt, niemand kan dit van jou wegvat nie, het verander nooit nie. Maar die vraag is, het jy geleer om te groei na hom toe? Het jy geleer en gegroei om te word soos hy? So die vraag is, hoe word ons dan soos Jesus? Hoe pas ons dit toe? Wat het ons nodig om te weet? Wat het ons nodig om in ons lewens in te bou? En 2 Petrus 1 is vir ons goeie sleutels binne in hierdie konteks. 2 Petrus 1 van vers 5 tot vers 8. Ek wil jou challenge dat jy hierdie skrifgedeelte sal vat en ordentlike Bybelstudie doen van hom. Ordentlik om verder gaan lees en gaan toepas in jou lewe. Dis goed en beginsels wat jy so intens van bewus moet wees konstant in jou lewe. Hoor wat sê 2 Petrus 1 vers 5 tot 8. Hy sê en juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk met deegsaamheid, die deegsaamheid met kennis, die kennis met selfbeheersing, die selfbeheersing met volharding, die volharding met godsvrug, die godsvrug met liefde onder mekaar en die liefde onder mekaar met liefde vir alle mense. As julle dit alles besit, en hoor wat sê, en dit neem steeds toe, sal julle met ywer en met vrug ons Here Jesus Christus beter leer ken. Hy sê, hier's klomp goed wat ek jou op wil challenge, klomp goed wat ek wil hê jy moet verstaan, klomp goed wat ek wil hê jy moet groei in jou lewe, konstant besig om te groei in hierdie goed. Nou sê hy, die uitkoms van dit alles is, jy gaan die Here Jesus Christus beter leer ken. Met ander woorde, ek gaan hom leer ken en hy gaan my begin vorm en ek gaan word net soos hy. Nou ons gaan vinnig by hierdie konsepte stilstaan vanoggend. En ek het hulle by mekaar gesit, want hulle pas eintlik so mooi by mekaar. Ek dink nie hulle is in kronologiese volgorde nie. Maar terwyl jy dit lees, en as jy gaan Bybelstudie doen daaromtrent, gaan jy agterkom, dit lyk toch asof hulle bietjie op mekaar volg. En die een is die resultaat van die ander een. So hy begin en hy sê, deegsaamheid en kennis. Voeg by jou geloof, wat jy het in Jesus Christus, daai oomblik wat jy net snap, ek kan dit nie op my eie doen nie, ek het geloof in Jesus Christus. Nou is dit nie net genoeg dat ek weet dat ek Jesus as my redder het nie. Nou moet ek groei en word soos hy. Nou sê hy, by jou geloof, voeg deegsaamheid en kennis. Daai woord deegsaamheid is ook 'n interessante woord. Die Engelse vertaling sê virtuous. Die Griekse woord is arete. En die woord arete beteken letterlik moral goodness. Moral goodness. So hy sê, eerste by jou geloof, voeg morele goedheid.
sit goed in plek waar jy agterkom, soos wat ek in my pa se huis gekyk het na die waardes wat hulle my geleer het en dit toegepas het op my eie. Nou sê hy, by jou geloof leer wat is moreel goed vir jou. En nou dink jy dalk, ag, ek vuil klaar. Nou, ek het dit al klaar nou nie. By die heel eerste ding wat ek moet byvoeg by my geloof, dit het ek gedoen. Ek het geloof in Jesus Christus, sit morele goedheid nou by dit. Oh, amen. I don't make it. Ek weet nie of ek het gaan maak nie. Nou, ek wil gou vir jou hierdie prentjie teken. Ek hoop almal kan almal min of meer sien op hierdie bord. Hy is op die skerm, loof die Here vir tegnologie. As ek vir jou 'n lyn moet trek en sê, Hierdie, dis die lyn van God. Dit is die perfekte morele standaard. Dit is die beste wat jy kan kry. Dit is wie God is. En ek trek vir jou 'n lyn en ek sê, op hierdie skaal van morele goedheid, op hierdie skaal van God as perfek in elke opsig, waar sien jy jouself op hierdie skaal? Min of meer? Dink gou vir 'n oomblik, of dalk as jy dalk bietjie daar. Dink gou vir 'n oomblik aan die beste mense aan wie jy kan dink. Die ouens wat die beste voorbeeld al vir jou was. Iemand soos Mother Teresa. Waar dink jy op die skaal van morele goedheid? Min of meer. Mother Teresa. Dink aan iemand soos Billy Graham. Weet julle wie is Billy Graham? Genade. Billy Graham, dalk op dieselfde level. Iemand soos, iemand wat goed gedoen het, weg van die kerkwêreld dalk, iemand soos Nelson Mandela, wat 'n goeie voorbeeld, dalk goeie goed gedoen het, in die manier hoe hy gelei het. Almal skiet kort. Maak nie saak wat sy naam ons noem nie. Maak nie saak hoe ons dink oor God as perfek en die manier hoe ons by die morele standaard kan uitkom wat hy vir ons gee nie. Almal van ons fail in hierdie oomblik. Maar dan sit hierdie amazing prentjie. Die skaal word kleiner gemaak deur die gap van die kruis. Die skaal, Christus bring letterlik die standaard af en hy kom, haal jou en my precies waar ons het nodig gehad het. En hy sê, jylle sou nooit uit jylle eie uit hierby kon uitgekom het nie. Hierdie is onmoontlik vir die mensdom, maar hier is 'n kruis wat gesê het, ek bring die standaard en ek kom haal jou daar waar jy is en ek elevate jou. Hoor wat sê die volgende in Efesiërs 2 van vers 4 af. Hy sê, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde waarmee hy ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is jy gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele in Christus Jesus, sodat hy in die eeuwe wat kom kan betoon die uitnemende rykdom van sy genade en goedertierenheid oor ons in Christus Jesus, want uit genade is jy gered, deur die geloof, dit nie uit jouself nie, dit is die gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Hy sê, niemand het op hierdie skaal eindelijk dit gemaak nie. Niemand het op hierdie skaal eindelijk kon gesê, look at me, I've got it made nie. Hy sê, die enigste ding wat my waarde bepaal, die enigste een wat die morele standaard van my lewe elevate, is die kruis van Jesus Christus en sy opstanding, en waar hy binne hy my kom herpositioneer het, in hemelse plekke saam met hom, sodat ek nie kan roem oor my eie dade wat ek reg gekry het, om net dit te weerspiel nie, maar sodat ek kan kyk na die een, wat alles gedoen het en gesê het, my lewe word 'n refleksie net van hom, niks van wat ek gedoen het of reg gekry het nie. That is my moral standard. That is the baseline for my moral standard. To elevate not the way that I do things necessarily, but to be influenced of every reason why I do them. Hey. En as hy by hierdie gedeelte, by die deegsaamheid, by hierdie manier, hoe ek morele goedheid in my lewe inbou, voeg nou kennis by dit. Sit kennis by hierdie geleentheid. Hoekom? Want hoe meer ons net naïef is oor die dinge, hoe meer het, gebruik ons dit net as 'n verskoning. Ah, ek het nie geweet nie. Ek het nie eintlik geweet nie.
En nou kom en hy sê, as ons soos Jesus wil wees, is dit nie okay vir ons om naïef deur die lewe net te gaan? Sê, I did not know. Hy sê, by die morele goedheid, voeg nou kennis by. Dis wat Hosea ons leer. Hy sê, my volk gaan teen gronde weens. My volk gaan teen gronde, mense gaan teen gronde, mense verloor hulle weg, because they do not know. Begin nou waarheid in jou lewe inbou. Begin nou kennis in jou lewe inbou. Hoor wat sê David in Psalm 119 vers 6. Hy sê, as ek al u gebooie in ag neem, sal ek nooit raadop wees nie. As ek toelaat dat u woord my vorm, as ek toelaat dat ek deurdrenk word met die kennis van die woord, sal ek nooit raadop wees nie. So voeg by jou geloof, morele goedheid, a virtuous person. En voeg by hierdie morele goedheid kennis, sodat ek weet wat om te kies, sodat ek ingelig is oor die besluite wat ek maak, sodat ek seker maak, ek bou 'n fondasie van die woord en nie van my eie dade en werke op hierdie skaal nie. Uit dit uit, sê hy, as jy dit begin doen en jy begin agterkom, okay, ek bou kennis in my lewe en ek begin moreel goed leef, dan sê hy, nou kom daar 'n volgende struikelblok. Hy sê, nou moet jy leer, selfbeheersing en volharding. En selfbeheersing is een van die goed wat so incredible is. Selfbeheersing en volharding, albei deel van die vrug van die gees. Albei deel. So hy sê, hier's 'n deel waar binne ek agterkom, Christus het alles vir my gedoen, nou begin ek goed in my lewe inbou. Nou sê hy, uit dit uit, selfbeheersing. En ek love dit, wanneer die Bybel vir ons sê, in 2 Timoteus 1 vers 7, die Here het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, van krag en van selfbeheersing. Hy sê, hier's 'n vermoë waar binne ek selfs, wanneer dinge my bang maak, en goed, wanneer ek kyk na goed, en ons seker is oor dit, dat die vrees nie my besluit, te beïnvloed nie, en dat ek nie toelaat dat omstandighede my moraliteit bepaal of my rigting bepaal nie, maar dat ek selfbeheersing het binne in my verstand van wie Jesus is, en ek kan selfbeheersing toepas in elke liewe aspek van my lewe. En nou sê hy nie net selfbeheersing nie, bring volharding binne in dit, met ander woorde, keep on doing the right thing. Maar dit nie net een keer doen en terugsit, want dis wat mense baie keer doen. Ek kom dit agter. Ek doen dit baie keer. Waar jy iets reg kry en nou sit jy terug en sê, dankie tog. Ek het eintlik nee gesê vir 'n chocolate by Spar. Vandag, I did it. En jy is so dankbaar en so bly. En dan môreoggend kan jy by Pick n Pay en dan sê hulle 2-for-1 special. En dan haal jy sommer gister se chocolate ook in wat jy gemis het. Selfbeheersing het volharding nodig. Moenie net dink, because I did it once, ek het gewen nie. Maak seker dat jy bou konstantheid in jou lewe, amper soos daai stoomtreintjie, nê, toe ons kinders was. Ek weet nie of julle dit ook gesien het, maar toe ons kinders was, het ons daai stoomtreintjie, the little engine that could. I think I can, I think I can, I think I can, I think I can. En as jy bil te styl, dan gaan hy treintjie agteruit. I thought I could, I thought I could, I thought I could. Volharding. Moenie toelaat dat die bil te styl raak vir jou nie. Moenie toelaat dat die goed van die wêreld die stylte van daai bil bepaal nie. Maar laat toe dat die momentum van die selfbeheersing en van die moral goodness en van die kennis wat ek opgebou het, my opdra teen hierdie bult en sê, dit is die uitvloeisel van my lewe. En dan hoor wat sê hy, as jy dit gedoen het, wat is die volgende ding? Godsvrug. Godsvrug. Weer eens die Afrikaans sê, Godsvrug, allemaal dink, okay, vrug van die gees, nee, hy sê, wanneer hy praat in die Engels, sê hy, godliness. Hy sê, doen die volgende, virtuous, kennis, selfbeheersing, volharding, die uitvloeisel, godliness. Godliness. En as dit nie jou en my begeerte is nie, as dit nie die ding is wat ek en jy wil sê, ek wil nie net hierdie goed in my lewe inbou en beginsels toepas, sodat ek kan sê, ach, ek is daarom redelik oulik, ek doen min of meer goed reg nie. Hy sê, die uitvloeisel van dit alles, my begeerte, die behoefte waarna ek leef,
godliness. Jy sal 'n boom ken aan sy vrug, sê die Bybel, sê Jesus eintlik. Jy sal 'n boom ken aan sy vrug. En ek en jy kan praat oor baie dinge en ons kan stry oor baie dinge. Ons kan mekaar aanspreeklik hou oor sekere dinge, maar op die ou einde van die dag gaan jou vrug wys wat jou standaard is. Jou vrug gaan wys waar binne jy gewortel is. En uit dit uit kom hy by die kruks van die saak. En hierdie is my so incredible. Nou sê hy die volgende. Uit dit alles uit. Hier is die beginsel. Liefde vir mekaar. Liefde vir alle mense. Jesus kom min of meer aan die einde van sy bediening. En hy roep die disippels naby in Johannes 13. En hy sê, luister ouens. Hier is nou 'n belangrike ding. Dis hulle laaste maaltyd saam. Die avondsmaal. En hier sit hulle en Jesus sê, ek wil graag met julle een laaste ding deel. Jy kan net imagine, dis hierdie oomblik waar binne Jesus weet, tyd raak nou min. Hy het nou net vir Judas uitgewys as sy verraaier. Hy weet, die tyd is nou min. Ek wil gou almal by mekaar kry. Ek wil gou 'n intieme oomblik saam met almal hê. Luister nou mooi. Ek gaan nie nog lank hier saam met julle wees nie. Ek wil hierdie een ding vir jou sê. Jy kan net imagine hoe spits daai disippels hulle ore. Nou moet ons luister. Ouens, julle moet nou rustig raak. Ons moet nou luister. Johannes 13 vers 33 tot 36. My kinders, nog 'n klein tydjie is ek by julle. Julle sal my soek en soos ek vir die Jode gesê het, waar ek heen gaan, kan julle nie kom nie. So sê ek nou ook vir julle, 'n nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Ek love hierdie moment, want jy kan net imagine hoe spits hierdie disippels hulle ore. Min tyd oor, min tyd, wil met julle iets share. Julle moet mekaar lief hê. Ek kan amper sien hoe hulle met hulle notaboeke en hulle penne sit en sê, okay, ons moet nou skryf, ons moet nou gereed wees, julle moet mekaar lief hê. Maar jy het dit al vir ons gesê. Is dit nie basically wat ons nog die hele tyd doen nie? En in teendeel, ek kan amper sien hoe iemand sy hand opsteek en sê, ek is seker in die Ou Testament het ons al vir mekaar gesê, ons moet mekaar lief hê. What a moment. Ek het een ding oor om vir julle te sê, om soos ek te wees. Ek het een ding oor om vir julle hierdie opdrag finaal te maak. Julle moet mekaar lief hê. En dan maak hy 'n kritiese statement. Hy sê, soos ek julle lief gehad het. Jy sien in die Ou Testament was dit okay, nee, ek kan mense lief hê soos ek myself lief het. En ek moet net okay wees met dit. En dan selfs in die Nuwe Testament, in die gebooie, ons lees dit, nê. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek moet ten minste net myself lief hê. En net die liefde wat ek vir myself het, dit kan ek dan oorvloei na ander mense toe. En ek kan min of meer 'n effort maak. En sê, soos wat ek vir myself doen, doen ek net vir iemand anders. En Jesus kom en hy sê, in hierdie laaste moment, hierdie laaste ding wat ek wil tuisbring by julle, julle is so gewoond aan, hé, mense lief soos jouself, maar ek wil hê julle moet die beginsel van dit verstaan. Nou moet julle uitgaan en gaan lief hê soos wat ek julle lief gehad het. En al skielik is dit, ek kan amper hierdie spanning beleef, hoe hulle deur hulle lewe gaan en dink, okay, dit was okay geweest vir my om lief te hê soos ek myself lief het, want as ek hier en daar fail, ek weet ek fail myself ook so nou en dan, en dis alright, en ek kan lewe daarmee, maar nou is daar 'n nuwe standaard, hier is nou 'n nuwe plek van waar ek gemeet word, en dit sê vir my dat ek nie meer net myself gauge in die manier hoe ek gaan lief hê nie, maar dat ek 'n nuwe verwysing het, soos Jesus my lief gehad het. En ek kan dink hoe hulle op daai oomblik dink, ek weet nie of dit so eenvoudig is nie. En ek kan imagine, die Bybel praat nie nou hiervan nie, so hierdie is nou net lenrou, maar ek kan imagine hoe daai disippels daar sit en ek kan amper sien hoe hulle oorrek in daai oomblik en sê, okay, ons kry nie lekker dit verstaan nie. Ons verstaan nie nou die grootheid van hierdie ding wat u nou vir ons sê nie. Dit alles klink bekend, ons moet mekaar lief hê, maar hier's nou 'n nuwe sinnetjie by. En ek kan imagine hoe die gesprek gaan. En Jesus na hulle toe begin draai en sê, Matteus, onthou jy waar jy was toe ek jou geroep het? 'N tollenaar. Niemand het van jou gehou nie. Jy het vir SARS gewerk. Niemand het van jou gehou nie. En toe ek jou geroep het, waarheen het ons gegaan?
En hy vra die, ek kan amper die disciples vra, waarheen het ons gegaan? Na Matteus se huis toe. En wat sê die Bybel vir ons, wie was allemaal daar? Een huis vol tollenaars en sondaars, sê die Bybel. Wat het ek gedoen? Ek het Matteus net lief gehad. Al wat ek wil hê moet doen, doen dit. Filippus, toe jy toe ek jou geroep het, en jou broer Nathaniel onder die boom gesit het, en hy heel vinnig op sy woorde was, kan daar enige iets goed uit Nazareth uitkom. Hy vat nie net my aan, hy vat sommer my hele familie aan, sê, kan Jesus vir hom sê, nee. Kan daar enige iets goed uit Nazareth uitkom? Wat het ek vir Filippus gesê? Wat het ek vir Nathaniel gesê, toe hy daar onder die boom sit? Jy gaan nog groot dinge sien. Al wat ek wil hê, is gaan hy lief, soos wat ek julle lief gehad het. Toe julle op julle slegste was, en toe julle dit die minste verdien het, en toe julle geen rede gehad het, of gegee dat ek julle moes kies nie. I did it. Gaan en doen dieselfde. If God so loved the world, so should I. Ek wil jou vra vir 'n oomblik. Die worship team, jylle kan my join hier voor asseblief, net vir 'n moment. Ek wil jou vra vir 'n oomblik, hoe lyk dit? Hoe lyk jou lewe voor Jesus? En terwyl ek voorberei en ek dink aan die aan my eie story, ek het in die pastorie groot geword. En van die begin af hoe morele standaarde gehad in ons huis. Ek het julle mos vertel, ek mag nie eers gedans het nie. En ek dogte by myself, maar ja, obviously, almal het nie my story nie. Almal het nie my belewenis nie. Maar toch was daar 'n moment in alles wat ek geleer het, waar ek moes gesê het, as Lenro, nou is dit nie meer net genoeg dat ek doen wat my pa hulle doen nie. Ek kort daai persoonlike ontdekking. En ek het besef dat Jesus my lief gehad het ten spyte van die feit dat ek het amper as 'n tradisie gedoen het. Ek was 'n Christen uit tradisie uit. En Jesus my nooit verwerp het as gevolg van dit my tekortkoming nie. En dis dalk 'n eenvoudige voorbeeld, jou nou is dalk veel erger obviously. Harder stories, moeiliker stories. Maar is die kruks van die saak. Hy sê, dit maak nie saak wat jou story is nie. Tollenaar, of iemand wat net 'n geestelike opinie het onder 'n boom, makes no difference. Just love as I have loved you. En ek wil jou nooi vir 'n oomblik, vir 'n persoonlike moment. Jy kan vir my die house lights afsit, asseblief. Net 'n persoonlike moment, waar jy vir 'n oomblik dink, hoe lyk jou lewe voor Jesus? Wat het jou kom haal? Was die plek waar jy jou lief gehad het, toe jy dit nie verdien het nie? En ek wil jou net so 'n paar sekondes gee, jy ken jou eie story. Jy weet precies waar jy vandaan kom. En hier is die challenge vanochtend. Nie myne na jou toe nie. Jesus in na ons toe. Sy woord na jou en my harte toe. Gaan uit hierdie plek uit en gaan hy jou collega lief soos wat ek jou lief het. Gaan hy die kassier in Checkers lief soos ek jou lief gehad het. Gaan hy die persoon op straat lief soos ek jou lief gehad het. Gaan hy jou baas lief, gaan hy jou kinders lief, gaan hy jou vrou, gaan hy jou man, gaan hy jou familie, gaan hy jou vriende, alles, elke aspek, gaan hy lief soos ek jou lief gehad het.
Imagine hoe lyk die wêreld as ons net dit sê. As elke persoon net kan sê, I want to love as Christ loves me. Verwyder alle oordeel uit my hart uit, Here. Verwyder alle vooropgestelde idees wat ek het. Verwyder my eie manier hoe ek selfs my morele kompas baie keer toepas. En bring die verwysing van u liefde na my hart toe. En laat het my begin vorm. En laat het my deel maak. Weer eens, as jy hierdie skrifgedeelte agteruit lees, en jy begin, en jy sê, soos wat Johannes 3 vers 16 sê, so lief het God die wêreld gehad. Sy liefde was daar van die begin af. As jy die skrifgedeelte in reverse lees, dan sê hy, gaan hy lief soos ek jou lief het. Begin by liefde. Uit liefde uit godsvrug. Uit godsvrug uit volharding. Uit volharding selfbeheersing. Uit selfbeheersing kennis. Uit die kennis morele goedheid. Ek wil net vir jou bid daar waar jy is. En ons gaan afsluit net met die laaste sang as ek klaar gebid het. En ek wil jou nooi, terwyl ons hierdie sang gaan sing, om net, amper nie eers nou saam te sing nie, net 'n oomblik te vat van gebed. Wy sê, Here, dankie dat ek u liefde kan toepas. Dankie dat u liefde my vorm. Dankie dat u liefde se refleksie in my, my klaar maak soos u. Dit laat my groei na u toe. En mag dit die vrug van my lewe wees. Here, dankie dat ons in hierdie oomblik net ons harte kan oopmaak. Dankie dat u woord ons leer dat u het ons lief gehad eerste. En uit hierdie eerste liefde het ek net 'n reaksie, het ek net 'n respons op dit. En ek bid, Here, dat ons, soos wat ons in hierdie liefde reageer, soos wat ons vanoggend sê, ons wil meer word soos u. En die laaste opdrag wat u eintlik vir die disippels gee voor die Great Commission, sê vir hulle hierdie belangrike woorde: dis hoe mense gaan weet dat julle my disippels is, dat julle mekaar sal lief hê. En mag hierdie liefde ons vorm vanoggend, meer soos Jesus, meer soos Jesus. Mag ons sien, wanneer ons kyk na mense, dat ons nie met ons eie oë kyk nie, maar met u oë. Mag ons gaan, nie met ons eie agenda nie, maar met u agenda. Het is ons gebed, Here, in u naam alleen. Amen en amen. Ek ervaar net vanoggend is hier iemand wat hier sit wat moet vergewe. Daai opdraande van die treintjie wat Lendrou van gepraat het. Jy staan teen 'n opdraande en jy gly agteruit. Jesus het ons lief gehad toe ons nog vyande van die kruis was. Ek lees net so 'n paar verse uit Romeine 12 uit. Never hold a grudge or try to get even. But plan your life around the noblest way of benefit others. Do your best to live as everybody's friend. Beloved, don't be obsessed with taking revenge. But leave that to God's righteous justice. For the scriptures say, vengeance is mine, and I will repay, says the Lord. And if your enemy is hungry, buy him a lunch. Dis nie in die vlees moontlik nie. Dis Jesus wat deur ons dit kan doen. For your surprising generosity will awaken his conscience, and God will reward you with favor. As dit jy is, as jy vanoggend nodig het om te vergewe, ons wil net vir jou bid. Ek gaan jou nie uitnooi vir dit nie, dis 'n ding tussen jou en die Here. Maar ek wil net die geleentheid gebruik om net te bid vir jou. As jy nodig het om net te respond op daai woord. Here, dankie dat ons vermoë om te vergewe lê nie net in ons eie, weer eens, ons eie verwysing nie.
ons eie morele kompas nie, ons vermoë om te vergewe lê in die feit dat ons vergewe is in U. Dat U ons reeds vrygespreek het. En Here, as U iemand is vanoggend wat net nodig het om te sê, ek het nodig om die grudges te laat gaan. Ek het nodig om die goed wat ek vashou in my hart te laat gaan vanoggend. Here, ek bid dat U nie net hulle bekwaam maak om dit te doen vandag nie. Maar dat hulle weer eens opnuut so bewus raak van die intense vergifnis waarmee U hulle vergewe het. En dit net sal vat na hulle gesprekke toe en verhoudings toe. Is ons gebed in U naam, Here.